Wat is dit wat ons aan hom beluldig? Ek wil 'n paar dinge noem, maar daar is so baie dinge wat 'n mens kan noem. Ek wil sy moed huldig, sy waagmoed, sy dapperheid om sy stryd te stry op sy manier. Ek wil sy besorgdheid oor mense en sy meegevoel met mense wat in sy lewenswyse en sy handel en handel ook in sy politieke aktiwiteite uitgekom het. Ek wil ook sy humor, die manier waarop hy humor gebruik het as 'n wapen, om 'n bietjie gestalte te gee en uitdrukking te gee aan 'n eenaardige sin van die absurde wat hy gehad het dikwels in sy omgang met die toestande en die gebeurlikhede en gebeurtenisse in Suid-Afrika. En ek wil laastens hulde bring aan sy ek wil amper sê sy gebrek aan suidigheid wat gebaseer was op 'n wat ek sal noem 'n ethos van objektiviteit en wat die rektor aangeraak het, objektiviteit in die diens van 'n morele kode en 'n morele stel doelwitte. En daarmee wil ek amper dan maar eindig deur iets aan te haal omdat mense seker sou wou dink, wag is hier, sou wou dink dat 'n mens treurig moet wees oor Slabbert. En 'n mens kan seker treurig wees oor Slabbert, maar nie by 'n geleentheid soos hierdie nie. Slabbert sou self nie by hierdie geleentheid treurig sou wees nie. Goed, hy is nou nie hier om wat ek sê te bestry nie, maar ek voel dat ek dit met vertroue kan sê. Dit was nie in sy aard nie. En dit spruit ook hier uit wat ek nou genoem het, sy askese van objektiviteit en onsuidigheid. Die Grieke het geglo dat die mense sekere vorm van onsterflikheid kon bereik indien jy so los kon kom van die wêreld en sy besorgdhede, dat jy die ding kon sien in sy grootheid, in sy volheid. Dit was 'n verlossing wat jou tot 'n nuwe vlak van etiese besef gebring het. En ek gaan sluit met 'n aanhaling van Ptolemy. Hy is nou nie 'n Griek nie, maar hy het daarmee nog meer rondom die Middellandse See ook rondgebly. Baie rondgeloop, die sterre beloer en so. Ptolemy, hy het dit so, en ek het dit saamgebring hier, in poëtiese en mythologiese terme gesê. I know that I am mortal, and last only for a day. Yet when I accompany the tight ranks of stars in their circular course, my feet no longer touch the ground, and I go to Zeus himself to eat my fill of ambrosia like the gods. Ek dink, dit is die manier waarop Slabbert gedink het oor die dood, miskien ook oor sy eie dood, en daarom moet ons nie treurig voel dat hy nie meer by ons is. Ons huldig ons ontslape oud-kanselier vir sy moed, vir sy besorgdheid oor mense, vir sy humor en vir sy ethos van objektiviteit. Baie dankie.